Môre môre. Dis Vrydag 25 April en hier is 'n vraag vir jou. Het jy al ooit gevoel jy's te klein, te stil of te onbelangrik om 'n verskil te maak? Dis wanneer ek aan Andreas dink. Andreas, Petrus se broer. 'n Disipel wat nie veel gepraat het nie, maar wat iets diep verstaan het. Elke keer wat ons hom sien, het hy iemand na Jesus toe gebring. Hy was die een wat vir Petrus gaan haal het. Hy was die een wat die seentjie met die 5 brode en 2 visse na Jesus toe gebring het. Nie groot preke nie, nie die kollig nie, net stil barmhartigheid. En dan lees ek vandag in Matteus 5 vers 7. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Jesus se hart is vir die wat hulle oë oop het vir ander. Die wat nie net kyk nie, maar voel. Die wat nie net sê nie, maar dien. En Andreas, hy wys ons, jy hoef nie beroemd te wees om getrou te wees nie. Het jy geweet? Jesus het barmhartigheid nie net gepreek nie, hy was dit. En hy roep jou nie om almal te red nie, net om iemand na hom toe te bring. So, wie is daar vandag in jou lewe wat jy kan optel, wat jy kan bedien of wat jy na Jesus toe kan bring? Kom ons bid saam. Here Jesus, U het my barmhartigheid getoon toe ek dit nie verdien het nie. Help my om nie blind te wees vir ander nie. Maak my oë oop en my hart sag. Leer my om soos Andreas te wees, getrou, stil en altyd besig om mense na U toe te bring. In Jesus naam. Amen. Moenie vergeet nie. Barmhartigheid is nie 'n opsie vir gelowiges nie. Dit is ons roeping. Wees vandag 'n Andreas vir iemand. Want dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet.